Hallo, ik is Diederik Michaels van Caledon in die Weskaap. Ik is een sportafrichter aan alle sportcodes, maar ik specialiseer in atletiek. Atletiek ligt baie na aan my hart. Zoals je kan zien is hier op die foto. 2011 was ik gekip door Dr. Linden Bouwer bij de CPUT voor Sport Leadership en Event Coordinator. Ik heb glad hier matriek certificaat. Ik is graad 6 in die school. En so met andere woorden, ik heb de graad 5 achter mijn naam. En toen kwam sport, Cultural Affairs en Sport en hulle vraag my om by hulle te werk en ek begin 'n werk by hulle. 2011, 2014 toe bedank ek, maar ons het baie trainings bygewoon, soos hierdie trainings ook. En al die trainings wat jy al sover kan sien op my website. Al die trainings het ek by Cultural Affairs en Sport gedoen. So sonder matrieksertifikaat het ek D gekom en ek het Sport Leadership en Event Coordinator gedoen. En as ek dit kan doen, dan kan jy dit ook doen. So ja, dat is maar net ek en baie dankie. Ek weet of het klaar is nou.